Goeiemôre. Vanoggend wil ek met julle deel die impak wat 'n vader se afwesigheid het op sy familie en op sy kinders en op sy huwelik. Daar's 'n hoë prys wat 'n mens betaal om expat werk te doen. Ek weet, want ek het dit vir 23 jaar lank gedoen. In die eerste plek is daar hoeveel mense wat ek teëgekom het. Mans wat in hulle vierde, hulle vyfde, hulle sesde huwelike is. Omrede hulle al vir 30 plus jare miskien expatriate werk doen. Mense wat se kinders in klinieke is vir drankmisbruik of dwelmmisbruik. Ek sê nie dis alles die expat se skuld nie, maar daar is 'n rol wat 'n vader speel in die sosiale en in die emosionele ontwikkeling van sy kinders. So aan die einde van April 2025 het ek besluit ek kan nie meer dobbel met my kinders se welvaart en met my familie se welvaart nie. En dis toe waar ek begin kyk het, is daar nie moontlik iets wat ek in Suid-Afrika kan doen nie? Dis toe wat ek op die Legacy Builder program afkom, wat vir my dollars gee terwyl ek in Suid-Afrika by my familie is. As ek vir jou kan wys hoe om dit ook reg te kry, stuur vir my die woord "verander" na my WhatsApp toe, die nommer is onder, of stuur vir my e-pos met die woord "verander" in.